Fuck, ek hy tanne melk. Moenie hy lees, gaat hom nou kap. Yes. Yo. Ja, hy gaan my leeg loop. Wat doe hy al hierdie ding? Hier is een ragwag. Ragwag. Go. Groot ragbag. Groot ragbag. Yo, wat? Hoe ga jy, bro? Dit was 'n moerse ding. Groot ragbag. Groot ragbag. Yo, wat? Hoe ga jy, bro? Dit was 'n moerse ding.